Hallo maats. Ek hoop julle is al lekker snoesig in julle bed. Vanaand se slaaptyd storie is die vermiste balletjie. Polisiehonde sê dokter Slip besorg. In my hospitaal, wat wil hulle hê? Soos altyd, suster Kiep heeltemal paniekerig. Sy is haar woorde skoon kwyt en kloek verward. "Maar daar tog," sê dokter Slip, "na die honde binnekom. Dalk is ons gelukkig genoeg dat hulle dokter Tensie kom arresteer." Kort daarna kom die polisiehonde binne. "Dokter," sê die grootste een, "ons het 'n gewonde kat saamgebring. Hy het dringend hulp nodig." Dokter Slurp knik. "Ek kry net my tas, dan kom ek saam met julle. Wat het gebeur?" "Dit is die wagkat van die speelgoedmuseum. Hy het 'n balletjie in sy keel gekry toe hy die inbrekers gejaag het. U moet hom red. Hy's 'n held." Haastig ondersoek dokter Slurp die kat. "Ja, dis duidelik. Die balletjie sit nie meer in sy keel vas nie. Dit het na sy maag toe geraak. Ons moet hom dadelik opereer. Ek sal self sny." Die verpleeghasie staan reeds gereed. Hulle stoot vinnig die bed na die teater. Dokter Slurp roep solank sy span bymekaar en maak die marmot wakker. "Moet ons dokter Krap gaan roep?" vra een van die hasies. "Nee," antwoord dokter Slurp. "Die vorige keer het hy my vingers vasgeknyp. Ek sal dit alleen probeer doen." Die polisiehonde stap saam met dokter Slurp by die teater in. "Meneere," sê dokter Slurp, "los ons asseblief alleen. Die kat is in goeie hande." Die polisiehonde aarzel. "Nee, ons wil bly totdat die balletjie, totdat die arme kat buite gevaar is." Dokter Slurp haal sy skouers op. "Nes julle wil. Goed, ons gaan nou begin. Is marmot wakker? Reg, maak die pasiënt aan die slaap." Die marmot gee die kat 'n glas warm melk om hom te laat slaap. Dan gaan lê hy onder die tafel en raak self aan die slaap, sonder melk. Die dokter voel in die kat se maag. "Die balletjie sit baie diep. Dit kan moeilik raak," sê hy. Dokter Slurp bekyk die kat se maag. "Wag, laat ek dit 'n bietjie probeer." Die polisiehonde kom al hoe nader om beter te kan sien. "Nie so naby nie, meneere," sê een van die hasies kwaai. "U laat oral hare val." "Gekry," sê dokter Slurp. "Hier sit die balletjie." Die polisiehonde swaai hulle sterte en hulle skik. "Maar ek kan dit nie bykom nie. Suster, sal jy nie maar tog vir dokter Krap gaan roep nie?" Dokter Slurp sug, sy arme vingers. "Baie gou is dokter Krap daar." Dokter Slurp verduidelik. "Ek sal u vashou, dan haal ek die balletjie met die knypers uit. Maar pas op vir my vingers." Die operasie is glad nie maklik nie. Almal hou asem op. Die minute tik verby. Dokter Krap konsentreer diep. "Nog 'n bietjie na regs," sê hy vir dokter Slurp. "Nog 'n rapsie na links. Pas op. Laat sak 'n bietjie. Nou weer effens hoër. Weer regs. Nog 'n bietjie. Daar's hy. Ek het hom. Ons kan maar toe werk." Dokter Krap haal 'n blink bonsballetjie uit. Die polisiehonde wens die dokter geluk. "Bravo, dokter Slurp. Kan ons asseblief die bonsballetjie hou as 'n aandenke?" Dokter Slurp voel trots. Hy gee die balletjie aan die twee polisiehonde wat kef en blaf en sterk swaai van opgewondenheid. "Ons gaan nou dadelik met die bonsballetjie speel. Kyk net hoe wild hop en bons en rol." "Dankie dokter," roep hulle. Toe sy maats, "julle moet lekker slaap. Tot volgende week se storie."